In hierdie les gaan ons kyk na eksponensiële vergelykings. So vir voorbeeld 1 het ons die volgende nou die eerste ding wat ons altyd moet onthou van eksponensiële vergelykings is dat ons wil dieselfde grondgetal kry aan beide kante. So ons kan sien hierdie is 'n 5 to die mag x. So ons weet ons wil eintlik werk na 'n plek waar ons miskien 5 to die mag iets anders hierso het. OK. So ehm um, Wat ons kan doen is ons kan nou begin. Ons kan sien dat hierdie 2 is ook hierso. Nou 'n baie algemene fout wat ek sien mense maak is hulle sal sê daai 2 ^ 5 en jy kan nie dit doen nie. Ehm um, want dan sê die die 2 ^ x is kon ons sekermaal net maar omdat dit ehm um, nie 'n uh, eksponentie dit nie mag ons hom nie maal nie. So wat ons moet doen is ons moet van hierdie 2 ontslae raak. So ek gaan al twee kante deel met 2. OK, waar hy daar gaan uitkanselleer, dan het ek 5 ^ x is gelyk aan 25. OK. Nou het ons hierdie getal en hierdie getal, as ons hom primfaktorieseer, dan kry ons 5 kwadraat. OK. En daar is ons nou waar ons um, dieselfde grondgetal het. So ons het 'n 5 ^ x en 'n 5 ^ 2. En as ons dieselfde grondgetal het, dan kan ons sê om dit daai selfde is, gaan x dan gelyk wees aan 2. So jy kan net daaraan dink byvoorbeeld om die vyfde laat val. So dan kan ons sê daarom sal x gelyk wees aan 2. En let net op dat of onthou net ook dat jy mag dit slegs doen as dit s'n term gelyk is aan een term. Ons kan nie dit doen as jy byvoorbeeld kom ons sê ehm um, kom ons skryf net hier sou 'n ander voorbeeld. Kom ons sê 5 to the ^x is gelyk aan 5^ + 5 to the ^y. Hier mag ek glad nie ehm um, sê x = 2 + y nie. Ehm dit moet een term gelyk aan een term wees. Okay. Uh, ek wil kyk na 'n vorige voorbeeld. Okay. So in hierdie voorbeeld ehm um, gaan ek en ek sien dat die 81 is 3 to the power 4 en 27 is 3 to the power 3. So ek kan dit verander. 3 to the power 4 is gelyk aan 3 to the power 3. Okay. Nou, het ons probleem hier so en wanneer ook al jy 'n wortel het en jy ehm um, werk met vergelykings ehm um, is dit partykeer veral met eksponensiële vergelykings, is dit partykeer net makliker om die die wortel in sy eksponensiële vorm te sit. So ons weet as ons x tot die mag a ehm um, en die wortel b byvoorbeeld, ehm um, om dit in eksponensiële vorm te sit, gaan ons net daai getal vat en ons deel die eksponent daarmee so dit word dan x = a op b dis sy wortelform en dis ook hoekom die vierkantswortel van x gelyk is aan x/2 want daar's 'n 1 en daar's 'n 2 wat ons nie altyd skryf nie ehm um, dan sê ons net 1 gedeel deur die 2 en dan kry ons x/2 ok so in hierdie geval het ons die wortel ehm um, van x so ek gaan net sê dit is dan 3 4 op x is gelyk aan 3 to the 3 Ok, nou het ons dieselfde basiese. So ons gaan die basiese dan inval, dan het ons 4 op x is gelyk aan 3. Ok, en nou moet ons net vir x oplos. So x is onder op hierdie stadium. Ons kan dit opvat. Ons kan hierdie op 1 sit dalk en dan kan ons kruismaal doen. So ehm um, dan het ons 4 is gelyk aan 3x en dan deel ons net albei kante met 3, dan kry ons x is gelyk aan 4 op 3. Goed, okay, dan vir die laaste voorbeeld So wat ons hier moet doen is ons wil obviously vir x oplos, maar ehm um, ons loop op, op 'n manier bill ons hierdie uitkry, want ons probleem nou is ons het een term hier met 'n x en een term daar met 'n x, maar ons wil dit eintlik saam kry en wat ons kan doen is ons kan faktoriseer, dan haal ons die twee terme met x uit, maar voor ons faktoriseer sal ek sterk aanbeveel dat jy eers ehm um, weet 1 agteruit toepas. So ons weet dat a^x maal met b^x is gelyk aan ehm um, ach nee, eh uh, ek soek iets daai nie. Ehm um, as ons sê a^x maal met a^y ehm um, dan plus ons ons maal dieselfde basis ons plus die eksponent so dit word x + y. So as ek Hierdie voorbeeld he, daar het ek nou 2^x + 1. Dan kan ek dit net terugvat en in daai vorm skryf. So nou gaan ek skryf 2^x * net 2^1 + 2^x * net 2^2 is gelyk aan 24. Wat dan kan gebeur is hierdie, as jy die 2^x uithaal want daar's een term en daar's een term. As ek dan 2^x uithaal, is dit dan baie makliker om te sien wat oorbly. So as ek 2^x hier wegvat, dan bly 2 oor of 2^1. En as ek x hier wegvat, dan bly 2^2 oor. is gelyk aan 24. Alraight, nou hierdie gedeelte is 'n konstant, so dan kan ons albei kante deel met daai konstant. So 2^x is gelyk aan 24 op 2 + 2^2 of ons kon dit al vereenvoudig het. Ons kon sê 2 + 4 is dan 6. Ehm um, en dan 6 24 gedeel deur 6 is uh um, netfield maar gewoonlik is is hier nie so eenvoudig gewoonlik sal dit soos miskien 'n negatief daar kan wees en dan in daai geval sit die mense dan net in die sakrekenaar so dan is dit 24 oor 2 + 2 kwadraat op 4 ok so dis dan 2 ^ 3 ma, 2 ^ 3, ma, 2, 3 ma, x = 4 nou 4 kan ons verander in 2 ^ 2 so dis Dit moet maar x is gelyk aan 2 kwadraat en dan kan ons sê daarom sal x gelyk wees aan 2